Wie dink jy gaan nie die geld deel nie? Een van die vrae is, wie sal die geld deel? Wie gaan nie die geld deel nie? Daai gesprek het nog glad nie by ons opgekom nie. Ek dink ons worry nie op hierdie stadium daaroor nie. Dis al 'n groot vraag hierdie. Wie dink jy gaan nie die geld deel nie? Nie die geld deel nie. Ja. Strategies, jy wil eintlik half hê mense moet imagine dat jy iemand is wat jy verdien vir die span om vir wanneer jy daar aan die einde aankom dat jy gesien word as iemand wat gaan deel so jy daai stemme kan kry. Okay, die vraag vra wie dink jy? So ek kan verkeerd wees, maar ek dink die Rand omdat hy werkloos is. My antwoord is ook die Rand. As ek so jonk was, sou ek ook nie die geld gedeel het nie. Ek dink ook die Rand vir dieselfde rede. Ja, as ek miskien daai persoon se ouderdom was en doen wat hy doen, dink ek is die Rand. As ek agt kinders gehad het, sou ek definitief nie hierdie geld gedeel nie, so Risha. Sjoe. Ek dink Lolani, want jy het vir my gesê van jou besigheid en dat daar sekere tye van die jaar is wat daar nie 'n inkomste is nie. Elana het gesê sy dink nie ek gaan die geld deel nie en dit hang af. As ek die geld met almal kan deel, sal almal ietsie kry. Maar as ek nie die geld, as ek dit net met een of twee of drie moet deel, gaan ek dit nie deel nie. Ek voel honestly in my hart dat ek dink nie enigiemand wat oor daai brug gaan stap gaan nie ons as gelyke sien en die geld met almal deel nie. Ek gaan sê Waraska. Gebruik maar my naam, is fyn. My antwoord is Wilriska, want ek ken jou glad nie. Wilriska. Wilriska, sy was amper die easy way out opsie om vir almal te gee. My antwoord is Elsje. So ek dink dit het haar laat uitvoel in sy tuis. As ek nou 'n naam moet noem, is maar net 'n gevoel. Llewellyn. Ek dink Llewellyn was bietjie verbaas omdat mense dalk hom nie vertrou nie. Ek dink ook Llewellyn gaan alles Mosselbaai toe vat. Llewellyn. En ek dink dit het hom bietjie geaffekteer, definitief. Julle moet nou mooi luister. Wat ek gaan sê. God gaan dit van my verwag dat ek die regte ding moet doen. Die persoon wat ek dink nie die regte ding gaan doen nie, is Elsa. Llewellyn het twee of drie keer my naam genoem en ek het 'n afleiding gemaak, jy weet, ek was die een voor Wilriska was ek die laaste een wat ingekom het, so dit was maar maklik om my naam, jy weet, nou en dan te noem.